Goeiedag, vriende. Jong, jy weet ons vrouens kan dan vreeslik hard wees op onsself. So rukkie gelede maak ek vir die gesin melkkos. Nou om te verduidelik, op daardie stadium het ons ons eie feta kaas gemaak en verpak. So daar was heelwat van hierdie deursigtige 1 liter plastiese houers in omtrek in die huishouding. Hulle is gebruik vir enigiets, van sout, oorskiet, kos, sop wat gevries word, enige ding wat 'n bakkie nodig gehad het, het in hierdie bakkies geland. En onder andere ons kaneelsuiker. So sit die gesin die aand aan tafel en na die gebed begin ons eet en ek sien almal huiwer so effens na die eerste hap en trek die kaneelsuiker nader. Ek gooi toe ook 'n bietjie kaneelsuiker by, want ek proe toe my hand was dalk effens swaar op die sout. Ons eet verder, gooi nog kaneelsuiker, maar hierdie soutgehalte van hierdie melkkos is nie besig om te verbeter nie. Soos die meeste van ons maak, aanvaar ek dadelik die verantwoordelikheid en al die skuld. Ek vra diep om verskoning, want duidelik was my hand te swaar met die sout. Bromme en gromme van die gesinslede bevestig natuurlik dat ek definitief skuldig was op hierdie soutlike aanklag. Weet jy, ek gooi nog kaneelsuiker en nog kaneelsuiker, maar iets verbeter nie. Op die uiteinde, soos my ma my nie geleer het nie, druk ek my vinger in die kaneelsuiker en ek proe daaraan. En groot was my verrassing. Want iemand het in hulle wysheid kaneelsuiker in die soutpot gegooi. En hoe meer ons hierdie melkkos probeer dokter met kaneelsuiker, hoe erger maak ons dit met kaneelsout. Jy weet, ek het besef, nadat ons nou gelag het, ek dink ons het dalk oorgeslaan na brood toe, want teen daai tyd was die melkkos feitelik oneetbaar sout. En ek het besef dat ek as vrou en as ma aanvaar te maklik verantwoordelikheid vir foute. Ja, foute is menslik, ons almal maak dit. Ek maak 'n goeie klompie op my eie, glo my. Maar weet jy wat? Ek dink baie keer raak ons mammas en vrouens so bietjie vuisfoos. So gewoond daaraan dat ons die skuld kry vir iemand se klere wat dit nie uit die was uit gemaak het nie, vir vuil kolle wat nie uitgekom het nie, vir iemand wat iemand alweer laat opgelaai het, of vergeet het van 'n afspraak, of nie brood of melk gekoop het nie. Want daar is soveel wat op ons lysie land. En weet jy, ek aanvaar te maklik dat dit my skuld is. Hierdie insident het my laat besef dat ek nie noodwendig skuldig is aan alles wat almal so maklik op my afskuif nie, en dat ek die verantwoordelikheid het om te moet ondersoek instel en te moet seker maak waar die probleem lê, voordat ek myself as die skuldige identifiseer. Onthou 'n bietjie volgende keer dat jy ook seker maak van die situasie. Moenie net aanvaar jy is die skuldige en dat jy alles moet regmaak nie. Ondersoek eers. Kyk waar lê die probleem werklik. Ja, as jou hand te swaar was op die soutpot, aanvaar verantwoordelikheid, erken dit, probeer dit regmaak en weet jy wat, vergewe jouself daarvoor. Maar weet jy, as jy nie die kaneel by die sout gegooi het nie, hoef jy regtig nie daaroor skuldig te voel en daardie blame op jou te neem nie. Goed gaan, tot ons mekaar weer sien.